Goeienaand. Ek hoop dit gaan goed met jou. Ek sit hier by 'n dammetjie hier in die noordweste van ons land. En soos ek hier na die water kyk, kan ek nie anders as om hierdie amazing storie met julle te deel nie. En dis die storie van Tannie Magda se doop. Ek het vir Tannie Magda ontmoet 'n paar jaar terug en ag, sy het so mooi hart en ek het so diep liefde vir haar en vir haar dogter. En verlede jaar het ons 'n gesprek en sy vertel vir my van hoe sy as 'n jong vrou altyd gedoop wou word en hoe dinge net nooit so uitgewerk het nie, want dinge was net nie altyd so eenvoudig gewees nie. En sy sê sy het altyd hierdie behoefte, hierdie begeerte gehad om gedoop te word. En sy is getroud en sy het kinders en op 'n ouderdom van 19 verdrink haar seun en na daai traumatiese gebeurtenis het sy hierdie vrees vir water ook ontwikkel. Maar tog in haar agterkop en in haar droom wil sy graag gedoop word. En verlede jaar op 'n ouderdom van 85 vra sy vir my of ek haar asseblief sal doop en julle, dit was my so 'n special moment, want sien, as die Heilige Gees iets met mens besig is en jy pad met die Here stap, dan daai hongerte gaan nooit weg nie, daai behoefte om gedoop te word gaan nooit weg nie. En verlede jaar kon ek op 85 vir Tannie Magda en haar dogter doop en dit was my so amazing moment, want in daai moment van die doop kon ek sien hoe die Here ook haar hart restore. Ek kon sien hoe die stap van gehoorsaamheid vir haar goed was. Ek kon sien hoe alles van die verlede en dinge wat haar dalk teruggehou het, net rustigheid by haar gebring het. En ek wil jou vandag sommer, of net vanaand sommer hiermee bemoedig. Dis 'n opdrag. As jy jouself na die Here toe gedraai het, as jy tot bekering gekom het, is jou volgende stap om gedoop te word. En die Heilige Gees gaan jou oortuig daarvan, mense hoef jou nie te oortuig daarvan nie. En ek wil jou sommer net bemoedig, as die Here dit in jou hart wakker maak en jy wil gedoop word, doen dit. Tyd is nie 'n faktor nie. Ouderdom is nie 'n faktor nie. Die Here sal vir jou die pad oopmaak. Partykeer dink ek dat dit is so 'n groot opdrag wat ons in Matteus 28 kry, dat ons hom net gedeeltelik, party mense voel ons hom net gedeeltelik nakom van begin die Here dien en vertel mense van God, maar hier is hierdie crucial ding om gedoop te word en ek het dit net weer eens gesien en Tannie Magda se storie het my so kom bless, want die Here het haar kom restore. Wees gehoorsaam aan die opdrag. Ek hoop jy het 'n lekker aand.